Welkom by nog 'n diens en ek hoop dat jy in hierdie tyd saam, waar ook al jy die video kyk, vir God sal ervaar. Julle weet al in hierdie tyd seker dat ons ook begin het met ek wil nie sê regte eredienste nie, maar eredienste in die kerkgebou en julle is welkom om ook Sondagoggend om 9:00 daar aan te sluit. Ons het goeie sosiale distansiering en ons hande word gewas, ons scan almal wat inkom. Mense sit lekker ver uit mekaar in diens, so dis 'n regtig veilige ruimte. As jy gemaklik voel, is jy welkom om te kom. Anders sal ons nog vir 'n hele ruk lank aanhou om ook hierdie video's te maak vir almal van julle wat dit nog verkies. Vandag is World Orphan Sunday en ek wil eers vandag 'n bietjie stil staan by daai tema. 'n Dag waar mense reg oor die wêreld dink oor al die weeskinders in die wêreld. In Suid-Afrika alleen sê statistieke dat daar meer as 3 miljoen kinders is wat as weeskinders geklassifiseer word. Kinders wat nie 'n ma en pa het om by te woon nie, maar wat op ander plekke moet woon. Wat leer die Bybel ons hieroor? Wat is my en jou verantwoordelikheid teenoor hierdie kinders? Ons gaan vandag 'n bietjie daarby stil staan. Maar voor ons verder gaan, wil ek eers met 'n oomblik rustig raak in Psalm 146 saam lees. 'n Psalm wat iets van God se hart ook vir ons sê, veral teenoor weeskinders. Kom ons raak 'n oomblik stil en dan lees ons dit saam. Dit gaan goed met die mens wat sy hulp van die God van Jakob ontvang. Die mens wie sy hoop gevestig is op die Here sy God. Die Here het die hemel en die aarde gemaak, die see en alles daarin. Hy bly vir altyd getrou. Hy laat reg geskied aan verdruktes en gee brood aan die wat honger ly. Die Here bevry die gevangenes. Die Here laat blindes sien. Hy ondersteun die wat bedruk is. Die Here die regverdiges lief. Hy beskerm vreemdelinge en help weeskinders en weduwees. Maar hy versper die pad van die goddeloses. Die Here regeer vir altyd. Sion, jou God regeer van geslag tot geslag. Prys die Here. Here God, wat hemel en aarde gemaak het. Dankie dat ons iets in hierdie psalm kan beleef en ervaar van u hart vir mense wat swaar kry. Vir vreemdelinge, soos ons nou gehoor het, en weeskinders en weduwees. Here, help ons om op hierdie dag ook bewus te word van soveel mense en veral weeskinders wat swaar kry en ondersteuning nodig het. Kom wys vandag ook vir ons iets van u hart vir hierdie mense en kom verander ook ons harte om na hierdie mense toe uit te reik en daar te gaan lief hê. Amen. Ek het nou genoem dat vandag World Orphan Sunday is en as ons na statistieke gaan kyk, veral in ons land, sal ons sien dat dit een van die grootste krisisse is in ons land. En alhoewel getalle verskriklik toegeneem het die laaste dekade of twee, is dit nie 'n nuwe krisis nie. Ons lees reeds in die Bybel en in die Ou Testament van weeskinders en weduwees, soos ons net in Psalm 146 gelees het. En elke keer word daar groot klem gelê op die verantwoordelikheid wat die mense het om veral na hierdie mense om te sien. Ons gaan net maar nog na 'n paar tekste kyk wat ons iets daarvan lees. Maar vereens wil ek stilstaan by 'n organisasie wat veral met weeskinders werk. Daar is verskeie organisasies wat wonderlike werk doen. En sedert ek met Echo begin het in die Kaap of betrokke geraak het by Echo, het ek verskeie van hierdie organisasies ontmoet en het ek die groot behoefte gesien aan organisasies wat veral werk met weeskinders, organisasies wat 'n tuiste of 'n plek probeer skep waar hierdie kinders 'n familie kan hê. Ek wil vandag stilstaan by 'n organisasie by die naam Keen Culture. Keen Culture streef daarna om families te werf, families te kry waar van hierdie kinders wat nie by hulle ouers kan woon nie, dan 'n veilige tuiste of huishouding kan hê. Hulle is op soek na pleegouers en hulle ondersteun dan hierdie pleegouers op hierdie journey. En alhoewel kinderhuise wonderlike werk doen, ek sal net even iets daaroor sê,
kan gelowiges egter nie daar agter wegkruip nie. En Keen Culture glo dat 'n normale huishouding of gesin 'n beter tuiste kan wees vir 'n kind as 'n groot plek waar 40 of 50 kinders saamwoon. Ek wil nie te veel sê nie. Miskien het sê dat ek en my vrou het op 'n manier deel geraak van Keen Culture en ons het saam met hulle 'n pad begin stap en hulle het ons wonderlik ondersteun op hierdie reis wat ons ook gegaan het om pleegouers te word. Ek wil vanoggend 'n videoetjie vir julle wys en ek gaan die video nou ook hier wys en ek hoop dat hierdie video julle harte ook sal aanraak. We are so excited to partner with Orphan Sunday, a movement of churches around the world in support of vulnerable children. We believe that church is the answer and we need your help. According to the United Nations, there are approximately 140 million orphans around the world. The Child Gauge states that there are 471,000 double orphans in South Africa. With these numbers rising, the Western Cape has 14,000 double orphans. There's a cry from the children in our country for us to be willing to love them, protect them, and look after them. All that I gave that child was love. Not food, not money, but love. And if I see her today, she's a beautiful, energetic, confident girl. Nobody would have known that there's a dancer running in the streets of nowhere until the day somebody pitched in and said, listen, who are you? Let's get the best from you and let's provoke you and let's just enhance and encourage the best in you. You really do experience God's miracles in every step of the journey and how He provides for every fear or need that you might have in that time. I just remember one morning just holding her up in front of me and he was just this bundle of absolute joy and I just connected that joy with us, that quite frankly the time she's spending with us is producing a joy in her. At Keen Culture, our mission is to build and support a community of loving, generous families to provide a home for vulnerable children. In this way we can be the voice for the voiceless and support the many vulnerable children in South Africa. We recruit foster families, we support foster families, and we create awareness. This enables us to be the voice for the vulnerable child and provide them with loving foster families. I've really started to get a glimpse of the Father heart of God. I mean, if we can love our children so much and we're willing to sacrifice everything for them and protect them and provide security and love for them, how much more so God, who's perfect, would want to give us every good thing. There's no good thing that God would withhold from His children. We need your help. Take a stand with us today. Open up your hearts and homes to the vulnerable children. Be the voice for the voiceless and help us change the future of South Africa. And that when you're in foster care and safe care, you're actually making a change in someone's life. You're changing the trajectory of someone's life for eternity and all the generations that follow. If you can't feed 100, at least just feed one. Literally, we can change everything around us if we can change this child's life. Become a foster parent today. Contact us for more information by visiting our website or following us on social media. Ek wil hê ons moet vir 'n oomblik net bietjie stil raak en dink oor wat jy nou net gesien het. En Keen Culture het ook spesifiek gevra dat ons vanoggend vir hulle sal bid. Hulle het 'n klomp gemeentes genader en gevra of gemeentes asseblief vir hulle en die werk wat hulle doen en die families wat betrokke is by hulle sal bid. So as hierdie video op een of ander manier vir jou geraak het, wil ek sommer nou sê dat daar is pamflette by die deur wat jy kan saam met julle huis toe vat, 'n bietjie gaan lees of jy is welkom om my te kontak vir meer inligting en ek kan jou dalk in kontak sit met mense by Keen Culture. Maar raak sommer vir 'n oomblik stil en vra die Here om ook in jou hart te werk vandag. Amen.
So ek wil eers vandag begin deur dan nou te kyk na 'n paar tekste waar ons veral lees oor weeskinders en weduwees, waar ons iets van God se hart beleef vir weeskinders. Ek gaan nog 'n Psalm vir julle lees. Psalm 68 sê: "Sing 'n lied tot eer van die Heer, sing tot eer van sy naam. Maak 'n pad vir hom wat op die wolke ry en jubel voor hom wie se naam Here is. 'N Vader vir weeskinders en 'n beskermer van die reg van weduwees is God in sy heilige woning." Eksodus 22 vers 22 sê die volgende: "Jy mag geen weduwee of weeskind veronreg nie. As jy tog so iemand veronreg en hy na my roep, sal ek na sy hulp geroep luister." Deuteronomium 14 sê: "Om die 3 jaar moet jy die volle tiende van daardie jaars opbrengs in jou dorpe gaan wegpak. Dan kan die leviete wat nie jou eie grondgebied as besitting saam met jou gekry het nie, die vreemdeling, die weeskinders en die weduwees in jou omgewing genoeg eet aanpak. As jy dit doen, sal die Here jou God jou voorspoedig maak in alles wat jy aanpak." Ons kan so aangaan en nog baie verse lees. Jy kan sommer as jy by die huis wil moeite doen, net gaan Google weduwees in die Bybel of weeskinders in die Ou Testament en jy sal klomp tekste kry wat jy kan gaan lees. Maar keer op keer sien ons dat God ernstig is oor die versorging van weerlose mense. En 3 groepe word veral genoem in die Ou Testament: die weduwees, weeskinders en ons kry ook baie keer dat God daarmee saam die vreemdelinge noem. Daar was reëls in plek, daar was wette in plek gesit om seker te maak dat die samelewing kyk na hierdie mense. Daar's reëls in plek gesit om seker te maak hulle het genoeg om te eet. Soos ons pas in Deuteronomium 14 gelees het. Julle ken ook die verhaal byvoorbeeld van Rut. En Rut wat toegelaat was as 'n vreemdeling, as iemand wat haar familie verloor het om koringare te gaan pluk op 'n boer se grond. 'n Boer wat verplig was om 'n rand of 'n gedeelte van sy oes oor te los juis vir die weduwees en die vreemdelinge om te gaan pluk en genoeg te hê om te eet. Dit was 'n wet gewees. Jy moes dit doen. Jy moes voorsiening maak in jou oes vir die weduwees en die op die rand van die samelewing. Ons weet ook as 'n man sou doodgaan en hy het 'n vrou en kinders gehad, dan moet die familie voorsiening maak vir daardie vrou en vir daardie kinders. Of 'n broer moes selfs met sy broer se vrou trou om te kyk na hulle gesin. Ons hoor ook lofliedere in die Ou Testament waar God besing word en geloof word as die God wat die Vader is vir die vaderloses. Dis hoe die volk hom geken het. En daarom ook een van die redes waarom hulle hom as Vader aangespreek het, omdat hy 'n vader was ook vir die vaderloses. Hy was 'n ouer gewees vir die weeskinders, vir hulle wat nie ouers gehad het nie. As ons dan in die Nuwe Testament toe gaan, sou julle dalk agtergekom het al dat die woord weeskind en weduwees en vreemdeling dalk bietjie minder genoem word, maar dat daar steeds 'n sterk klem gelê word op ons verantwoordelikheid teenoor hierdie mense en veral oor rand teenoor randfigure binne ons samelewing. En ek wil eers vandag stil staan by Jakobus, 'n boek wat ons goed ken, 'n boek wat julle sal weet ons uitdaag, boek wat ons aanmoedig om ons geloof op 'n praktiese manier, baie praktiese manier uit te leef. Die van julle wat hulle Bybels het, kan dit oopmaak by Jakobus 1. Ons gaan saam lees vanaf vers 22. Julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Anders bedrieg julle jouself. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie, is soos een wat aan sy gesig in 'n spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël af weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat 'n mens vry maak en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. As iemand dink hy is godsdienstig, maar hy hou nie sy tong in toom nie, bedrieg hy homself. Sy godsdienst is waardeloos. Dan vers 27. Egte en suiwer godsdienst voor God die Vader is om weeskinders en weduwees in hulle moeilike omstandighede by te staan en om jou skoon te hou van die besmetting van die wêreld.
Gemeente, ek dink ons kan vir mekaar sê dat Jakobus nie doekies omdraai nie. Jakobus praat baie reguit en baie eerlik in hierdie brief met die gemeente. As jy dinge hoor, as jy dinge sê, maar het nie doen nie, dan is jy besig om jouself te bedrieg. Sê jy jou geloof is waardeloos. Op ander plek in sy brief weet ons sê ook dat hy sê geloof wat nie tot dade oorgaan nie, is dood. Dit beteken niks, dit is waardeloos. Dan in vandagse gedeelte is asof hy wil stilstaan by wat die belangrikste is. As jou geloof dan nou praktisch raak, dan wil amper sê, hierdie moet uitstaan. En hy gaan terug naar die Ou Testament, hy onthou weer al die tekste in die Ou Testament, en ons kan het aflei in die manier hoe hy na God verwys. Hy sê weer God, die Vader, die een wat 'n Vader is, vir die wat nie Vader het nie. Dan sê hy, echte en suiwer godsdienst is om weeskinders en wederwees in hulle moeilike omstandighede by te staan. Een vertaling sê, true spirituality that is pure in the eyes of our Father God is to make a difference in the lives of orphans and widows in their troubles. Is dit nie waarna ek en jy streef nie? Streef ons nie elke dag na echte en suiwer en ware geloof nie? Dit is toch wat ons wil hê. Ons wil hê God moet ons kyk en ware geloof sien en echte geloof sien. En daarom denk ek is Jakobus sy woorde so belangrik vir ons. Elke keer in die week as ek nagedink het oor die tekst, as ek het gelees het, as ek nagedink het oor weeskinders, as ek nagedink het oor hierdie dag World Orphan Sunday, dan het my getref, wat doen ons teen oor die weeskinders en die wederwees in ons land? As Jakobus dan sê, dit is ware geloof, dit is suiwer geloof, dit is echte geloof, dan moet dit toch deel wees, dan moet dit toch deel vorm van die kern van ons geloof. Nou, ek het vroeger gesê, en ek wil het wees sê, ek besef, die groter kerk doen verskriklik baie teenoor weeskinders, kinders wat nie ouers het nie. Die eerste kinderhuise in ons land het ontstaan vanuit ons kerk. Vandag nog is al klomp kinderhuise wat vanuit ons kerk onderhou word, met geld wat ons maandeliks hier bydra teenoor die synode. Maar, en ek wil ook sê, maar, ons kan nie daar agter wegkruip nie. Ons kan nie sê, maar daar is mos kinderhuise wat na hierdie kinders kyk nie. Ons kan nie sê, maar ons gemeente dra ons by tot van hierdie kinderhuise nie. Die verantwoordelikheid lê ook by my en by jou. Wat doen ek? Wat doen jy teenoor die weeskinders in ons land? As ons nou gehoor, dit is so groot probleem, daar is soveel miljoen weeskinders. Wat doen ons om vir hulle familie te wees? As ons teruggaan naar die Ou Testament, dan weet ons, daar was wette in plek gesit, ons het van het nou gelees, daar was reëls opgestel, God het vir die volk reëls en wette gegee, om seker te maak, hulle vergeet nie van die weeskinders, om seker te maak, hulle vergeet nie van die wederwees nie. God wou, hulle moes 'n samelewing wees, wat hierdie randfigure, hierdie mense wat swaar kry, insluit, en wat vir hulle sorg, en wat vir hulle omgee. Dit my weer laat dink na ons eie context, na ons eie reëls. Het ons gemeente en het ons samenleving enige reëls of wette in plek, wat seker maak, dat ons nie hierdie weerlose kinders vergeet nie. En dalk is dit ons verantwoordelikheid, om weer reëls in plek te sit. Om als het net vir ons self reëls te gee, in een gemeente kon, om te sê, ons gemeente gaan mekaar een verbintenis sluit, en seker te maak, ons kyk na die weerloses, ons kyk na die wederwees, en ons kyk na die weeskinders. Ons sal nooit weer, dat een weeskind sonder familie wees nie. Vriende, ek het nie een behoefte om vandag verskriklik baie hieroor te sê nie. Maar ek dink ons moet iets van Godse hart vandag ervaar vir die weeskinders en wederwees. En dis dalk my grootste gebed vandag, dat jy iets van Godse hart sal ervaar vandag.
Dat jy sal ervaar hoe hy verskriklik lief is vir die mense. Dat hy hulle wil insluit binne sy koninkryk en hy wil hê sy gemeente en sy volgelinge moet hierdie mense deel maak van hulle lewens. Mag daar dieselfde passie wat God vir die weduwees en die weeskinders het, mag daar dieselfde passie binne in my en jou leef. En mag het ons so diep aanraak, dat het ons in beweging sal bring. Mag het ons so diep aanraak, dat ons geloof praktisch sal raak, soos Jakobus sê, dat het niet dood sal wees nie. Mag het ons so diep aanraak, dat het ons gemeente en ook ons huishoudings sal verander. Amen.